Dus ekonomies vir jou kombuistuin, veral as jy van jou oes wil verkoop of weggee. Nou vir ons onthou, ontspan en onthaldisse. Karel staan jou alweer en niks doen nie. Soos gewoonlik wag ek net vir jou, Wikkie. Jy kan solank dit vir my afspoel. Dis die groen sade soos ons vroeër met Willie geoes het, wat na 2 dae 'n soutoplossing in die yskas week. Ek is 'n bietjie deurmekaar. Wat is die verskil tussen hierdie en die sogenaamde kuipers wat ingevoer word uit die Mediterrane lande? Wel die kuipers soos ons dit ken, kom van die Mediterrane lande, jy's reg, selfs ook Asië. En dit kom van die kuiperbush af. Sy botaniese naam is Capparis spinosa. Maar die kappertjie wat ons hier in Suid-Afrika ken, sy botaniese naam is Nasturtium. So dis nie dieselfde plant nie, maar die groen sade kan wel op dieselfde manier ingemaak en verwerk word in kosse. So ons kappertjiesaad is basies die armans weergawe van kuipers. Die gepekelde of ingemaakte kappertjies of kappertjiesaad is ook ons onthoudis vir vandag. En die rede dat ons dit vir 2 dae in die soutoplossing geweek het, is basies sodat al die onsuiverhede van die kappertjie kan verwyder en dat hy ook 'n bietjie souterigheid kan absorbeer. So nadat dit nou goed afgespoel is, gaan ons dit in 'n skoon bak plaas en daarna bedek ons dit met dragonasyn. Dragonasyn kan jy of koop of self maak en basies is dit net witwynasyn met dragon wat jy tot kookpunt bring. Die mengsel word 5 minute teen matige hitte gekook. En onthou, dragon is tarragon in Engels. Wikkie wou intussen die verskil tussen die Suid-Afrikaanse en Mediterrane weergawe proe. Ingelegde kappertjiesaad is heerlik in 'n slaai, as smaakmiddel in 'n vleissous en selfs in vegetariese disse. Myne smaak beter. Nee, Karel dit doen. Definitief nie die armans weergawe nie. Hierdie ingevoerde kuipers is baie sout en die smaak is nogal suur, maar joune is regtig geurig en ek kan my eintlik indink hoe mense dit alleen kan voorsit. ag baie dankie Wikkie, maar voor jy nou als opeet, gaan ons dit wel gebruik in ons ontspan en onthaldis en ons ontspan dis vandag is 'n beesvleis tonato. Die oorsprong van die dis lê by die tradisionele Italiaanse weergawe, waar kalfsvleis met 'n Tina gegeurde sous bedien word. Maar soos Karel beplan om te wys, beesvleis kan ook werk. Wel Wikkie, ons gaan nou hierdie beesvleis op 'n baie interessante manier gaar maak. Ons gaan dit kook in 'n verseelbare plastiese sakkie. Hier binne kom al ons geurmiddels en dit bestaan uit gekapte seldery, gekapte ei en gekapte wortel, daarna 'n laurierblaar en dan ook gekapte knoffel en dan voeg ons by beesaftreksel en dan ook 'n bietjie witwyn. En nou kom die beesvleis by. Hy's klaar skoon gemaak, net al die seënings verwyder. Ons gaan dit in die sakkie sit, soveel as moontlik lig uit te kry en dan verseël. Ons gaan dit dan ook bedek met 2 lae kleefplastiek, net om te verseker dat hy nie oopgaan in die kookproses nie. Karel, hierdie is 'n baie ongewone kookmetode. Jy het dit self uitgedink. Ag nee Wikkie, ongelukkig kan ek nie die krediet hiervoor aanvaar nie. Die Franse het dit daarom uitgedink. Dis basies 'n Franse tegniek wat sous vide genoem word en basies wat ons net soveel as moontlik al die lug uit die sakkie uitkry sodat ons die geure kan konsentreer en dan ook die vleis sag kry en dan sodoende gaan ons ook al die nutriënte en vitamiene behou in die vleis in. Wat is die doel van die baksteen? Wel omdat ons nie 'n vakuummasjien het om al die lug uit die sakkie te verwyder nie, is dit maar net 'n gewig om die sakkie onder water te hou. Wel dit gaan nou vir 2,5 uur oor matige hitte kook. Gelukkig het ek een in die yskas, so ons gaan nie so lank wag nie, maar kom ons begin met die sous. Dis 'n fantastiese resep. Jy gooi net al saam en dan blits jy dit. En die bestanddele is baie eenvoudig, bestaan uit ansjovis, suurlemoensap, ons ingemaakte kappertjies, tuna, mayonnaise en 'n bietjie beesaftreksel. So ons gaan dit verwerk tot glad en dan is hy gereed. Laat die vleis in die sakkie afkoel. Haal dan uit en sny in dunne repe. Bedien met die Tina sous bo-oor, gegarneer met ingemaakte kappertjies en vars kappertjieblare. Oor na die onthaldis. Ek het besluit op 'n gepocheerde dorado met 'n lekker romerige spinasie en kappertjiesousie. Die vis is nou klaar gepocheer, so 2 na 3 minute in 'n visaftreksel en witwynmengsel. Ons gaan hom net uithaal en dreineer en terwyl hy nog so 'n bietjie warm is, gaan ons net sy velletjie aftrek. Dan begin ons met die sous. Heel eers gaan ons die room net in 'n kastrol sit. Dit kook ons af tot in die helfte. Dan in 'n ander kastrolletjie gaan ons die witwyn saam met ons kappertjie-asyn waar ons die ingemaakte kappertjies gepekel het en suurlemoensap net afkook tot so 30 ml oorbly. Dan in 'n ander kastrol gaan ons die botter smelt, bietjie koekmeel byvoeg en dit uitkook. Wat bedoel jy met uitkook? Basies wil ons maar net daardie meelsmaakie verwyder en dan ook gaan dit ons sousie lekker verdik. En volgende kom ons spinasieblare en ook ons kappertjieblare by en dit gaan ons bietjie sorteer. Kappertjies is so veelsidig, nee, want mense kan die blom, die blaar en die saad gebruik. Ja, en wat so lekker is van die blaar is dat hy so 'n peperige smaakie het, so hy kan die sous net nog lekkerder maak. Die room, asook die witwyn, suurlemoensap en asynmengsel word bygeroer en dan word dit liggies verwerk. Onthou ook net die sout en peper. Nou vir op 10.
Ons weet ons noem dit tot vervelings toe, maar probeer asseblief met visse kook soos die Dorado, wat op Sassy se groenlys is. Dit beteken dat hulle getalle nog nie in gevaar is nie. So maak jy 'n bydrae om ons oseane te beskerm. Ek hoop nie ek het iets gemis nie. Willie is net betyds om ons iets in te skink van nou mag ons maar ontspan. Herfs is die ideale tyd vir tuinwerk in matige son en lang al fresco etes met familie en vriende buite. Geniet dit en onthou volgende maand maak Willie en Carol weer so.